Dan sê julle ouens, welkom, welkom. Dit is Vrydag. Ons is live. Dit is ongelukkig vir 'n hele rukkie my laaste live vir nou op TikTok. Ek wil bitter bitter graag op YouTube live gaan, so ek het probeer om my YouTube branding reg te kry, om subscribers daar te kry, want ek kort net 50 subscribers, nie 500 soos hierson nie. Dan kan ek op YouTube live gaan. So ja, if you please would do me the honors en gaan subscribe na my YouTube channel toe, want ja, daarso doen ek nou deesdae al my content en my inligting en my tips en my tricks en al daai lekker dinge. So ja, andersins is dit welkom. Dis Vrydag. Ons is live. Ons praat oor hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin sonder enige experience. Hoe om van die huis af te werk. En ek weet nie wie van julle het gesien nie, maar die petrolprys gaan volgende week opgaan met soos 'n kakhuis vol geld. En ek het toe nou gewonder terwyl ek nou hier so sit en wag, hoe gaan ek nou die live begin, want ek is nie eintlik gister vandag enigstens 'n live regtig te gedoen het nie, want TikTok is besig om my die hel te maak. Ek gaan vir julle nou-nou wys ook, of kom ek wys julle sommer nou, want ek het al 'n foto gepost en waar gaan ek nou vir my goed? O, daar. Ag, 'n video gepost en violated again. So ag, ek flippen weet nie meer nie. Ek is nou al hoeveel keer deur hierdie proses en elke keer gebeur dit. So ek is nou net so 'n bietjie gatvol. Ek kan baie meer dinge doen met my tyd as om met TikTok te sukkel. So ja, ek sal bitter baie graag op YouTube wil begin live gaan, so maak asseblief seker jy subscribe. Jy subscribe na my YouTube channel toe. Goed, anders as dit, welkom. Wie van julle het gesien dat die petrolprys volgende week, nou in hierdie week, Woensdag, Dinsdag, Woensdag, wanneer is die eerste? Help my bietjie uit daar. Gaan dit heavy opgaan en toe dog ek wonder wie van die mense affekteer dit dan nou eintlik? Dit affekteer regtig eintlik net die mense wat moet uitgaan om van die huis af weg te gaan om hulle geld te gaan maak. Affekteer nie eintlik mense soos ek nie. Nou kom ek sê vir jou hoekom. Want toe COVID gekom het, het ons almal geleer om by die huis te werk en van die huis af reg te kom en party van ons wou mekaar doodmaak, maar dit is nou beside the point. Daar het ek toe nou besef ek gaan moet online income begin kry, want anders is ek in my glory in as so iets weer moet gebeur. En om aanlyn geld te maak is die way of the future, want almal is deesdae aanlyn, alles gaan aanlyn. Stores gaan aanlyn, so alles was net klaar daar. Jock like the live. Dankie, Jock, vir die likes. Appreciate it. Oh, and got the number one viewer badge. Well done. Anyway, so toe het ek besef ek gaan moet aanlyn geld maak en ek het in daai proses het ek hard gesoek na goed en ek het ongelukkig vir baie scams geval daar buite, omdat ek nie die kennis gehad het van online world nie. Ek het actually, as a matter of fact, geen kennis gehad van die online world nie. Ek was so bang vir die online space gewees soos weet nie wat nie. Maar anyway. My rede daarvoor is want as ek moet 'n fout maak daar, hoe die hel maak ek dit reg? So ek het nie dit geweet hoe gaan ek dit reg kry nie. So ek het nou maar nog goeders gekyk wat ek nie hoef aanlyn te doen nie en daai het eintlik net meer van my tyd gevat en dit was baie meer draining as 'n 9 to 5 job, maar ek meen, wie gaan tydens COVID iemand aanstel? Niemand nie. So, die gevolgtrekking was toe nou dat ek vir 'n scam geval het daar buite, vir 'n crypto scam, want ek wou vinnig geld maak op 'n maklike manier en ongelukkig is daar mense daar buite wat walgers is en mense probeer trap met sulke tipe goed en leë beloftes en ek het toe nou ongelukkig geval vir een van daai. So dit is hoekom ek vandag uit experience kan praat van hoe om nie te val daarvoor nie en om actually iets dan van jou eie te kry wat niemand ooit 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 weer van jou kan nou wegvat nie. En die lekker ding van alles is dat ek run dit self. Ek het nie mense wat dit vir my doen nie. Ek het nie geld wat ek bemarking voor moet betaal nie. Ek doen alles myself en ek doen dit op free sites. So vandat ek begin het met hierdie program, Amper 2 jaar terug het ek nog nie weer 'n sent uitgehaal vir o, promotion. Nee, dankie. Ek doen nie promotions ding nie, want TikTok is in elk geval so vol bolly deesdae. Dit is hoekom ek wegbeweeg van TikTok af en meer na YouTube toe gaan. So jy gaan my eerder op YouTube kry as op TikTok deesdae en baie minder op TikTok. Ek het besluit ook nou voor ek live gekom het, toe my video geblok is, toe dog ek, weet jy wat, ek dink ek gaan 'n hele maand breek vat van YouTube, ag, van TikTok af en letterlik net op YouTube fokus vir hierdie maand. Want YouTube doen in elk geval my video's baie beter as TikTok. So TikTok is maar bietjie vol bolly deesdae. Anyway, en wat die hel doen sy nou daar? Wat ek net gou-gou kyk, julle, ekskuus. Wat wou ek sê? O ja, toe moes ek, o ja. Anyway, en ek sit toe nou een aand en scroll, of my verloofde, at the time was dit my verloofde, is nou my man. Sit en scroll op TikTok en ons kom toe nou op hierdie ma van Suid-Afrika af. En sy praat ook Afrikaans in haar video's en sy vertel hoe sy in US dollars geld maak en sy vertel hoe sy letterlik net 'n paar ure dag werk en hoe sy, jy weet, al hierdie goeders wat sy nog altyd gedroom het kon regkry. Hoe sy haar corporate job kon los, hoe sy nou meer as haar baas verdien en al lekker dinge. So toe het ek nou eventually na dit gekyk en ek het toe nou besef, weet jy wat, jy gaan moet skills leer om geld te kan maak aanlyn, want ek het niks geweet nie. So ek gaan moet myself leer hierso en dit is hoekom ek in hierdie program belê het, want in die eerste plek is beginner friendly. Ek kon die stappe volg, letterlik stap vir stap, play pause, play pause, play pause. Ek maak 100% wins. Niemand raak aan my geld verder nie. Ek het nog nooit weer vir bemarking betaal nie. Ek werk letterlik net 'n paar ure 'n dag. Die res van die dag is mine to do with what I want. Of ek nou wil uitgaan vir 'n stappie of ek wil lê vir 'n nap of ek wil iets anders doen of ek wil my ander besigheidswerk doen of whatever the case might be, it's free to do whatever I want. En my automated system bly hardloop in die background. Jy sien, dit is die lekker deel, want ek het nog nooit in my lewe het ek gedink as 'n beginner tech newbie ding nie dat ek 'n fully automated business gaan own nie. En die lekker ding is, dit is hoe mense dit regkry om in daai 2 ure 'n dag te werk, want jou automated system doen actually al die werk vir jou. Just followed you. Dankie, Just. O, hier's nog een, Logan Wanza. So ja, dit is basically dit. En toe het ek besluit, weet jy wat? Hierdie is iets wat ek baie graag nog altyd wou gedoen het. Ek wou nog altyd my eie besigheid gehad het. Ek wou nog altyd in US dollars betaal geword het as 'n Suid-Afrikaner. Ek wou nog altyd my eie ure gewerk het. Ek wou nog altyd van die huis af gewerk het om tyd saam met my mense te spandeer, om nie my lewe vir 'n 9 to 5 te gaan gee, om permission te moet vra vir 'n baas of om al daai lekker dinge nie. Ek wou net breathe en weet ek kan aangaan met my lewe en die geld sal bly inkom. En as jy my gevra het voor 2024, "Roan, dink jy dit sal ooit possible wees?" dan sou ek vir jou gelag het. Regtig, ek sou, want ek het nooit gedink dat ek, en as a matter of fact is dit nie net die een besigheid nie. Ek besit actually twee besighede, want ek het my online store ook self van scratch af gecreate en hy's ook fully automated en nog nooit sou ek gedink het ek sou dit kon sê nie. Iets wat ek ook gedoen het hierdie jaar nog, was om PayPal payment plans te create, jy weet, want PayPal, so Square in Amerika, bied nie payment plans aan vir mense nie. So jy moet of daai once off moerse bedrag betaal of jy moet dit nou maar 'n skip gee. En daar was mense wat my gevra het in 'n live, het ek nie Nikita, hi Kaartman. Hi Kaartman. Ek weet nie wie's Kaartman nie. So daar is toe net mense wat my gevra het in 'n live, hoorie, is daar nie 'n plan wat mens kan maak om dit af te kan betaal of sulke goed nie? En toe het ek dit self uitgefigure. Ek het self my eie payment plans gaan create. En ook, as jy my voor hierdie jaar gevra het, gesê dit is wat ek gaan doen, sou ek vir jou gelag het, want ek sou nooit in my lewe gedink het dat iemand wat geen tegniese experience het. O. Ja. O nee, dit is 'n ander comment. Restful Crow. Dit was nie die kaartman ene nie. Wie is die kaartman? Nikita. Ek wag nog steeds om te hoor wat beteken kaartman. Maar anyway. Die Derek, ja, dit is "Oh man, oh you guy, oh man, you guys suck." Want ek is eintlik al so 'n bietjie gatvol vir TikTok ook, so toe het ek besluit om hierdie hoodie aan te trek. En dit is regtig, nee, wag, waar was ek nou weer? Jy sien, en ek het nou gedog vandag is my laaste live vir 'n lang ruk, so ek het nie nodig om papiertjies te hê nie, ek het nie nodig om notas te hê nie. Ek gaan eintlik net chill met hierdie live en dit vat net maar soos dit kom, en as dit nou maar 5 minute is, dan is dit 5 minute. As niemand opdaag nie, hoef niemand op te daag nie. As dit 1 minuut is, dan is dit nou maar 1 minuut. Ek is in elk geval klaar. Is jy stadig vandag? Kaartman is die karakter op jou hoodie. O. Ek het net die baadjie gevat omdat ek die woorde gelike het. Ek ken nie eintlik South Park nie. Ek weet van die karakters, maar ja. Baie dankie dan. Dan is ek seker maar stadig vandag. Dit is Vrydag, by the way. Ek het nog niks werk gedoen regtig nie. Al my werk is klaar gedoen al gister. En ek is nog die hele dag op 'n vibe van chill. It's weekend. So ja, dan is ek seker bietjie stadig. Jock like the live. Dankie, Jock. Anyway. O, en ek wou nog altyd my eie shit gedoen het, jy weet. Ek het nie nodig om vir 'n baas toestemming te vra of hoorie, mag ek of mag ek nie. Ek wou my eie lewe lewe en elke keer as ek so sien ook die baas loop vroeg by die werk, dan raak ek so envious, want ek wil ook eintlik vroeg loop en dis Vrydag en hoe gaan ek nou vroeër kan loop en allerlei lekker dinge, en toe moet ek verskonings uitdink. En dan weer eens, dan kry mens nou Vrydag soos vandag en laas Vrydag wat ek letterlik zilch werk gehad het nie. Ek gaan aan met my eie shit. Ek doen nie eers my werk wat ek het vir die dag om te doen nie, want alles is klaar gedoen, batch recorded, ek kan dit net gaan uitsit. So ja. Dit is nou die lewe wat ek lewe en dit is hoekom my hele perspektief van inkomste het verander, want ek was altyd onder die indruk as jy meer geld wil hê, gaan jy harder moet werk, en nou werk ek absoluut minder en ek kry baie meer as wat ek gekry het toe ek 'n vaste salaris gekry het. So ja. Okay. Jock like the live. Dankie, Jock, vir al die likes. Appreciate it. Ek dink kom ons sit maar net in chat verder. Oeh. Ek is nou klaar gepraat oor al my lekker dinge en dramas. Nou is dit julle beurt. Vertel my van julle dag. Hoe was julle dag? Het julle gewerk vandag? Hoe was julle Vrydag? Dit het darm opgehou reën ook vir 'n rukkie. Die son skyn darm vandag hier so in Suid-Afrika. Ek weet nie waar kom al hierdie reën ewe skielik vandaan nie, hè, julle ouens? Dit is net weird. Okay, so dan net gou-gou vinnig wil ek ook net sê, terwyl ons nou nog op hierdie live is, ek gaan kyk hoe gaan dit vir 'n maand lank om TikTok nou maar 'n breek te gee vir 'n hele maand. Dat hulle hulle shit kan uitsorteer en kan kyk wat die hel gaan aan met hulle content goed, want hulle AI neuk heeltemal rond. So vir die hele maand van April gaan jy my nie op TikTok sien nie. Dit is my laaste live ook vir Maart. Dit is die laaste Vrydag van Maart, so dit is my laaste live vir nou. Vrydag April het ek in elk geval so baie goeders aan. Ek meen, die eerste naweek is Easter weekend, die tweede naweek is, ek dink ons is hier so, die derde naweek is ons weg. Nee, die tweede naweek is ons weg na my pa toe. Derde naweek is ons hier so, want dan verjaar my man. En dan die laaste naweek is ons weer nie hier nie. So April is net heeltemal te besig ook, so ek het toe nou besluit vandag ek gaan heeltemal 'n maand sommer wegbreek vat van die live af en everything. So ja. Dit is waar dinge staan nou. Tot dan, ek dink as jy wil belangstel, kan jy my follow, want ek gaan eventually, as ek weer begin live gaan, gaan jy dit in my bio kry, want al my lives is gewoonlik geschedule in my bio. Jy gaan sien daar gaan nie nou wees nie, want ek gaan nie vir April live gaan nie. Hierdie is my laaste live vir nou. Maar ja, ek wil bitter graag op YouTube live gaan, so asseblief gaan subscribe na my YouTube channel toe. Dis ook Ruan Road to Riches. Presies dieselfde as my profile op YouTube, ag, op TikTok, presies dieselfde op Google, of jy kan maar net selfs Google Ruan Road to Riches en hy gaan vir jou my YouTube, hy gaan vir jou my TikTok, hy gaan vir jou my LinkedIn, hy gaan vir jou my website, hy gaan vir jou alles gee. Dan as jy meer inligting wil hê oor enigiets wat ons vandag gepraat het oor hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin in Suid-Afrika, hoe om letterlik net 'n fraksie van die tyd te werk en baie meer te verdien en hoe om dit te begin alles sonder enige experience, online experience. Ek meen, ek het begin met Google, ek het begin met e-mail en dit is wat ek geweet het van die internet. Dan ja, gaan na die link in my bio toe. Dit gaan jou vat na my website toe. Daar gaan jy jou e-mailadres insit om die gratis blueprint te kry instantly. Sodra jy jou e-mailadres insit en jy sê, "Yes, I want it," dan stuur ek hom dadelik outomaties vir jou. Download hom van die attachment af, kyk die video wat volg. Jy gaan 99% van al jou vrae ook geantwoord kry daardeur. En as jy enigstens daarna nog vrae het wat jy mee sukkel of wat jy mee twyfel of wat jy wil antwoord wil hê, dan is jy meer as welkom om te reply op my e-mail. Ek antwoord al my e-mails personally. So ja, dit is dan dit. Anders as dit, sien ek julle meestal op YouTube deesdae. En asseblief gaan subscribe. Ek weet ek vra nou weer, want ek soek 50, ten minste 50 subscribers sodat ek daar kan live gaan. So ja. Dit sal vir my baie baie beteken en baie help. Baie dankie, julle ouens. Is daar, voordat ek bye sê en net hierdie ding so abruptly stop, is daar enige iemand wat enige vrae het oor wat ek bespreek het vandag, behalwe nou van my wonderlike hemp hoodie? Enige vrae oor die besigheid, enige vrae oor hoe jy kan begin, enige vrae oor hoe om die blueprint te kry, enige vrae oor die 2 hour workday, enige sulke vrae? Going, going, gone. Okay, dan sê ek vir julle baie baie dankie dat julle my laaste live op TikTok gejoin het vir 'n rukkie. Ek gaan weer definitief live wees eventually. Definitief nie nou nie. Maar baie dankie dat julle gejoin het. En sodra TikTok al hulle jazz uitgesort het, ek post so nou en dan op TikTok om te toets, om die waters te toets, is hulle nou al reg, is hulle nou al nog nie reg nie. So eventually, as julle sien ek begin weer 3 keer 'n dag post en alle lekker dinge en ek kom weer live, ek sal alles mooi op TikTok vir julle kom sê. Maar anders as dit, baie baie dankie. Appreciate it. Julle moet 'n wonderlike Vrydag verder hê en 'n geseënde naweek en 'n geseënde Paasnaweek wat voor lê en wees asseblief veilig daar buite. Die polisie is al klaar oral. En ja, as jy nog maniere wil weet oor hoe om geld te maak aanlyn of hoe om jou eie besigheid te begin of hoe om die 9 to 5 te los en van die huis af te werk, gaan kyk na die link in my bio. Dit gaan vir jou letterlik alles verduidelik. Tot dan sê ek vir julle totsiens en ek hoop regtig ek sien julle weer, want hierdie lives mis ek partykeer, maar ja, ons sal mekaar definitief weer sien in hierdie jaar nog. Anders gaan subscribe na my YouTube channel toe of gaan na die link in my bio toe. Jy gaan ook elke liewe Sondag 'n briefie van my af kry, 'n newsletter, en jy kan met my e-mails, ag, op e-mail chat. Ek antwoord al my e-mails self. Tot dan, lekker naweek, lekker dag. Geniet dit. Stay safe out there en dan sien ek julle weer.